Hi baie, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na saam met Christus in die smeltkroes en ons is hierdie week besig met les 7 Onuitwisbare hoop. En ons les vir vandag vir Dinsdag 9 Augustus is die Vader se teenwoordigheid. Ons gehete teks vir hierdie week vind ons in Romeine 5 vers 5 in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. En die hoop beskaam nie want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Ek lees weer. En die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Romeine 5 vers 5, Nuwe Afrikaanse Bybel. Kom ons bid som. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n les wat ons saam kan bespreek. Dankie Hemelse Vader vir die bemoediging wat ons in hierdie kwartaalse lesse kry. Hier bly tot ons harte spreek en help ons Here asseblief om nooit hoop in U te verloor nie in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner druk asseblief die duim op knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Haai, goeiemôre, baie welkom by vandag se bespreking vir ons les. Ons is by Dinsdag 9 Augustus die Vader se teenwoordigheid. Nou ons begin vandag se les om te kyk na Jesaja 41 vers 13 wat sê ek is die Here jou God ek vat jou hand ek sê vir jou moenie bang wees nie ek help jou. Nou wanneer dit voorkom dat God ver is wie is dit wat wegbeweeg het het iemand een keer gevra. Wanneer dit moeilik gaan wanneer ons teespoot ons tref kan 'n mens dink dat die Here jou verlaat het. Maar dis glad nie die geval nie. God is nog altyd aan jou sy. Vir die volk Israel wat in ballingskap was destyds, het hulle gevoel dat God hulle verlaat het. Maar toe het God hulle versekering gegee deur die profeet Jesaja dat hulle wel verlos gaan word. Hoewel die Jode se fisiese terugkeer na Jerusalem eers jare later sou kom, bring God iets belangriks onder sy volk se aandag hier dat hy hulle nie verlaat het nie en dat daar wel rede tot hoop is. Die lesie sê vir ons lees Jesaja 41 vers 8 tot 14 en dan word die vraag gevra watter redes tot hoop is daarvoor ons jou vir elkeen wat gretiglik op toekomstige verlossing wag. Hoe help hierdie belofte in Jesaja ons terwyl ons die einde van ons aardse ballingskap inwag? Nou kom ons kyk Jesaja 41 vanaf vers 8. Maar jy Israel, my knegg Jakob, wat ek uitverkies het, nageslag van Abraham, my vriend. Jy wat ek gegryp het van die eindes van die aarde en van sy uithoeke uitgeroop het, en ek het aan jou gesê, jy is my knegg. Jou het ek uitverkies en jou nie verwerp nie. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, help ek help jou, ek ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Kyk Hulle almal sal beskaam staan en in die skande kom wat op jou toernig is. Hulle sal word soos niks en jou teeparty sal omkom. Hulle sal, jy sal hulle soek maar hulle nie vind nie. Die manne wat met jou twis, hulle sal word soos niks en soos 'n nuttelose ding. Die manne wat teen jou oorlog voer, want ek, die Here jou God, gryp jou regterhand aan. Ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie, ek help jou. Wees nie bevrees nie, wirmpie Jakob, volkie Israel ek help jou spreek die Here en jou losser is die heilige van Israel. So die vraag wat gevra word, hoe help hierdie belofte in Jesaja ons terwyl ons die einde van ons aardse ballenskap inwag en dit is baie waar. Ons is in hierdie laaste tyd van hierdie aardse geskiedenis ook in ballenskap in geestelike Babelon en ons verwag die verlossing wat 'n ewige verlossing is, ons hemelse verlossing. Ons lees en 1 Korintiërs 2 vers 9 maar soos geskrywe is wat die oog nie gesien en die oor nie gehoor en in die hart van die mens nie opgekom het nie wat God berei het vir die wat hom liefhet en hierdie is beloftes waaraan ons kan vashou wat ons hoop kan gee op ons toekomstige verlossing ek lees ook 1 Petrus 1 vers 4 wat vir ons sê sodat ons 'n onverganklike en onbesmette en onverwelklike erfenis kan verkry wat in die hemele bewaar is vir ons. Nou vers 13 sê, en dis waarna ons hierdie dag begin het, want ek die Here jou God gryp jou regterhand aan. Ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie. Ek help jou. So hierdie moet ons besef, is die almagtige Skepper God, die God van die heelal, wat vir ons sê dat ons hoef nie bang te wees nie. Dat hy ons regterhand vasgryp. God rig die heelal, bestuur die ewigheid vanuit sy hemelse troonkamer. En hierdie almagtige skepper God vind ons ook in Jesaja 41 wat so na aan sy kinders is dat hy ons by die hand kan neem. In die gewone gewerskapp van vandag se lewe is dit so maklik om te vergeet dat God in ryk afstand is. Dit maak 'n reuse verskil as ons dit gaan onthou dat die Here Immanuel God met ons is. Wanneer die teenwoordigheid van die Here in ons midde is, beteken dit dat sy planne, sy beloftes en sy transformerende krag ook binne reikafstand is. Ons vrae aan die einde van die dag lees soos volg. Hier is iets wat jy gedurende die volgende paar dae kan toets. Gebruik jou verbeelding en dink jou in op elke denkbare oomblik van die dag. Hoekom dat die Skepper God nagenoeg aan jou is om jou by die hand te neem en hoekom dat hy jou persoonlik die belofte van sy hulp skenk. Hoe hou trend met die wyse waarop hierdie bepynsing jou lewe verander deur jou belewennisse neer te skryf. Wees bereid om daardie belewennisse met die Sabbatskoolklas te deel en ek wil die vra deel ook met ons asseblief hierso in die Sabbatskool les. 'n 'n kommentaar gedeelte ons hoor graag van u. Ons lees in Handelinge 17 vers 26 tot 28 en hy dis God het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaak om oor die hele aarde te woon terwyl hy vooraf bepaalde tye en grense van hulle woonplekke vasgestel het sodat hulle die Here kon soek of hulle hom miskien kon aanraak en vind al is hy nie ver van elkeen van ons nie want in hom lewe ons beweeg ons en is ons so sommige van jare digters ook gesê het want ons is ook sy geslag en dan slut ek af met psalms 16 vers 7 8 9 ek sal die Here loof wat my raad gegee het selfs in die nag vermaan my niere my ek stel die Here altyd deur voor my omdat hy aan my regterand is sal ek nie wankel nie daarom is my hart bly en my eer juig ook saam my vlees in veiligheid woon kom ons bid saam Hemelse Vader, baie baie dankie dat ons kan weet dat U altyd naby ons is. Hemelse Vader, al is die storm so donker rondom ons dat ons nie ons hand vir ons ook kan sien nie, weet ons Here dat U is ook daar in daai donker dieptes. Hemelse Vader, help ons asseblief om ons vertrou ons geloof altyd op U te hou. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Darsai, dankie dat julle saam met ons ingeskakel het vir vandag se les. Mag julle 'n geseënde dag hê. Tot volgende keer.